Wikus, is lekker om weer met jou te gesels. Dankie, Joe. Kom ons praat 'n bietjie Alta. Jy weet, wat se probleem los julle ouens op vir die melkboer? Jacques, ek dink dit is vir elke ou is dit iets anders. Hoe ons dit doen, is ons fokus plaas spesifiek, want geen plaas al is ouens onmiddellike bure, is dit nie dieselfde omstandighede, dieselfde personeel, dieselfde vermoëns nie. So dan kyk ons na wat het daai ou nodig om hom na die volgende vlak toe te vat. En soos ek sê, vir elke ou is dit iets anders, maar ons kom in en ons kyk vir daai geleenthede waar ou kan verbeter en weet wat hom meer winsgewend en suksesvol gaan maak, en dan help ons hom ook om dit te bereik. Ons sê nie net, weet, hier is die probleem nie. Ons gee vir hom 'n oplossing, iets wat hy dadelik kan doen en anderster, weet, sy koeie anderster bestuur, sy toerusting anderster aanwend as wat hy dalk op die oomblik doen om, weet, om hom beter te maak in wat hy doen.